Goeiedag en baie welkom hier saam by ons oggendoordenking tyd. Nou ons kyk na Jesus se woorde direk aan jou en my. En hy is besig om mense uit te nooi om sy volgelinge te word, in hom te glo en dan saam met hom te werk. Hoor vandag se vers Johannes 14:12. Hy sê ek verseker julle, wie aanhou glo in my, sal ook die werke doen wat ek doen. Hy sal selfs nog groter dinge doen as dit, omdat ek na die Vader toe op pad is. Jesus praat hier van sy hemelvaart, hy is op pad na die Vader toe, eers sterf, opstanding, hemelvaart, en dan sê hy, maar julle wat agterbly, julle gaan nog groter dinge doen as ek. Nou hierdie is massiewe woorde, nê? Jesus het dooies opgewek, siekes gesond gemaak, kos vermeerder, hy het soveel ongelooflike goeie werk gedoen. Maar kom ek en jy wees nou regtig eerlik, vandag doen die kerk daar dieselfde werk. En nog groter dinge. As jy kyk hier hoeveelheid hospitale, universiteite, die voedingsskemas, die versorging, die welsyn, die kinderhuise, en ons kan aanhou en aanhou en aanhou. Die werk wat die kerk doen, die werk wat gelowiges doen, is meer as wat Jesus fisies een man op aarde gedoen het. Hierdie woorde van Jesus kan vir jou ook waar word. Hy sê, as jy aanhou glo, sal jy deel word van die weermag, wat dieselfde werk doen as ek, en nog groter en nog meer. Mense, dis ons roeping, ons kan 'n wêreld verander, met Jesus in ons hart, met die Heilige Gees in ons binneste, kan ons net soos Jesus ons wêreld aanraak met sy liefde. Hierdie woorde het al waar geword, en het kan ook in jou lewe waar word. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir Jesus wat al 2000 jaar terug gesê het, my kerk, my volgelinge, gaan dieselfde werke en nog groter werke as ek doen. Dankie vir al die Christene wêreldwyd, wat so hard werk, soveel liefde uitdeel, so omgee vir mense. En nou, Here, help my om ook so te werk. Here, help my om saam te werk. Help my om te sien in my lewe, hoe U evangelie 'n verskil maak in mense se lewens. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.